Dr. Handley, ons moet allemaal aanvaar dat ons toch gaan ouder word. Maar je weet, ons leef in een samenleving waar die hele wereld van jou verwacht om so jong as moontlik vir so lang as moontlik te blijven. Ja, Christelle is in haar vroeë 30's, maar ons kan zien dat sy al tekens het van veroudering. Vooral fijnplooikies, maar ook pigmentatieveranderingen, wat ons hier kan zien. So net deur 'n basiese velsorgroutine te begin, gaan sy die velkondisie al baie kan verbeter. Maar als ons rarig die veluitdagings wat sy mee sukkel aan wil spreek, sal dit vir goed wees om te begin met velserums. Maar Lyne serum is dus die product wat jy gebruik as jy anti-verouderingsresultate wil hê. Maar wat baie mense nie weet nie, is dat jy twee serums met een slag kan gebruik en dan is het ook belangrijk dat jy moet sorg dat die serums kan penetreer tot waar het nodig is. En dus hoekom gaan ek vir die pH Balance die tuiner aanspuit, want hy gaan verseker dat die belangrike bestanddele van al die serums wat ons gaan aanwend tot diep in die vel inpenetreer tot waar ons hulle nodig het. Mense vra altyd, moet hulle die lightening serum voor pigmentation gebruik of die liquid face lifting serum? Dan sê ek, wil jy mooi lyk of wil jy fantastisch lyk? Gebruik al twee. Die serums wat ek wil gaan aanwend, bevat allemaal Moist 24. En dit is een krachtige bestanddeel, wat die actieve bestanddele in die serums in een kwestie van 24 uur geleidelijk in die vel vrystel. So ek gaan twee serums vir aanwend. Die eerste enetjie wat ek gaan aanwend, is die lightening serum voor pigmentation. Ek gaan hom lekker naby aan haar oë aansit, want dit gaan help vir donker kringe onder die oë. En dan gaan ek ook konsentreer op areas waar klaar pigmentasie sien en dan versprei na die res van die gesig toe. Tweede serum wat ek vir haar gaan aanwend, is die liquid face lifting serum in die rooi botteltjie. Liquid face lifting serum. Ek mal daaroor. En as jy enigszins begin werk aan pigmentasie, is dit uiters belangrik om jezelf te beskerm teen die son. So ek gaan voorstel dat sy die Daily Sunscreen Moisturizer elke dag as haar voorgrond gebruik. Sy moes eintlik al op 21 begin het met 'n oogroom, maar vandag gaan ek vir die Vitamin E Eye Cream aanwend. Hy vorm 'n deursigtige laagie op die oppervlakte van die vel, behoor al die serums wat ek vir aangewend het, en dit gaan ook selfs werk vir donker kringe. Stel, jy gaan al hierdie produkte saam met jou op daai bootreis vat, en daai bootreis is dalk net 'n week, maar as jy terugkom, gaan jy ten minste 2 jaar jonger lyk. Die Hannon producte word verkoop by professionele salonne, dokterspreekkamers en nou ook uitgesoekte apteke. By hannon.co.za kan jy gaan kyk waar daar so verskaffer naby jou is.